Met jong boere in die kollig gesels ek nou met Landry Snyman. Sy is die koördineerder van die Weskaap Santam Jongboer van die Jaar kompetisie. Welkom Landry. Dankie Carla, is lekker om hier te wees. Vertel ons van die Jongboer van die Jaar kompetisie. Die Jongboer van die Jaar kompetisie is 'n georganiseerde landboukompetisie. Dit is vir jongboere, kommersiële jongboere op provinsiale vlak wat kan inskryf vir die kompetisie. Dit is ook 'n baie goeie platform vir ons jongboere op provinsiale vlak om nie net op provinsiale vlak nie, maar ook op nasionale vlak daai blootstelling te kry. Die talent wat ons hier het in die Weskaap is baie divers en om net vir hulle tentoon te stel op nasionale vlak is net so belangrik. Ek dink almal moet onthou die kompetisie is nie net 'n provinsiale kompetisie nie, want die wenner van hierdie provinsie dring deur na die nasionale kompetisie wat in November gehou word. En ek sê altyd die gemiddelde ouderdom van 'n kommersiële boer in Suid-Afrika tans 62. En ek dink om hierdie kompetisie is 'n enorme platform om ons jong boere betrokke te hou in georganiseerde landbou. So dit is vir ons belangrik om vir die mense ook te laat weet deur georganiseerde landbou kan ons die jong boere betrokke hou. En daar is nie eintlik 'n beter manier as om dan vir hierdie kompetisie in te skryf nie. So hoe werk die proses dan vir boere om in te skryf en wat is die kriteria waaraan hulle moet voldoen? So die proses is baie maklik om aansoek te doen vir hierdie kompetisie. Jy vul 'n aansoekvorm in wat jy kan kry by jou plaaslike landbouvereniging of by die Agri Weskaap kantoor. Die twee hoofkriteria's vir die kompetisie is jy moet 40 jaar wees of jonger en jy moet 'n lid wees van georganiseerde landbou van 'n minimum van 1 jaar. Ons sif dan nou daai aansoekvorms, ons kyk of jy voldoen aan daai kriteria en dan nooi ons die kandidate wat ons dan nou uit daai aansoekvorms gekies het om 'n voorlegging te kom doen by Santam se hoofkantoor in Durbanville. Die jong boere doen hulle voorlegging voor 'n paneel van beoordelaars daar en afhangende van hoeveel inskrywings ons kry, kies ons dan so ongeveer 5 tot 6 aansoeke of kandidate en dan gaan daai paneel en hulle gaan besoek letterlik die jong boere op die plaas. Hulle word dan beoordeel volgens beoordelingskriteria wat ons van AgriSA af ontvang en ek sê altyd vir die mense, dit is eintlik so 'n regverdige proses want elke provinsie gebruik dieselfde beoordelingskriteria en ons kry dit van AgriSA op nasionale vlak. So hoe lyk jou tipiese beoordelingskomitee? Wie is die paneellede daar? Weet jy Karla, dit hang af van die kandidate wat inskryf. Ons kyk na die tipe boerdery vertakking, so ons het veekenners, ons het produksiekenners, ons het 'n arbeidskonsultant wat kyk na, as ek 'n Engelse term kan gebruik, health and safety protokolle. Ons het verteenwoordigers van banke wat na begrotings kyk en dan ook versekeringsspesialiste. So die span is redelik divers, maar ons moet elke kandidaat half verteenwoordig met 'n beoordelaar op die paneel. Jy het net nou genoem van die nasionale kompetisie wat in November is. So wat is die tydsduur deur die jaar? Jy weet die boere in die Weskaap byvoorbeeld. Teen wanneer word hulle moet hulle inskryf sodat hulle kwalifiseer moontlik vir die nasionale kompetisie? Carla, ons begin Januarie die aansoekvorms uitstuur na die landbouverenigings toe. Daarvandaan is dit ongeveer, ons kyk in Mei gewoonlik om die plaasbesoeke te doen met die paneel van beoordelaars en dan gewoonlik begin Junie, die eerste week van Junie, wys ons by 'n lekker prestige gala geleentheid die wenner aan van ons provinsiale wenner. Dan elke provinsie se tyd wat hulle beoordeel word is verskillend. So ons hierdie jaar se wenner byvoorbeeld word hy in Oktober besoek vir sy nasionale besoek en daai wenner van die nasionale kompetisie word dan nou 17 November aangewys. Karla, ek wil net bynoem die provinsiale wenner van die Santam Agri Weskaap Jongboer van die Jaar is ook 'n ambassadeur vir die Weskaap. Dit is vir ons belangrik dat ons jong boere 'n stem het in landbou om ander boere, jong boere te motiveer om betrokke te bly by georganiseerde landbou. En dan net in laasens en Landry, as daar nou nuwe boere is wat dalk nog gehoor het van die kompetisie nie, waar kan hulle al hierdie inligting kry? Hulle kan op Agri Weskaap se webwerf gaan of dan nou deur sy plaaslike landbouvereniging. Maar ek wil net by weer noem, dit is 'n georganiseerde landboukursus. Dit is vir ons baie baie belangrik om jong boere betrokke te hou in georganiseerde landbou en dan daardeur ook ander boere te motiveer om betrokke te bly.
Hulle kan ook vir ons by die kantoor kontak. Ek het nou reeds genoem vir my. En dan ook maar ons webwerf en sosiale media dophou. Maar ons is baie opgewonde oor hierdie kompetisie en die goeie werk wat julle doen om regtig voor te belê in die jong boere van ons land. En ons sien uit om te sien wat hierdie jaar se kompetisie oplewer. Dankie, Carla.